Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre. Weet jy wat se harde werk is dit om heuning uit te haal? Wat nog te sê van om heuning te steel? Want dit het ek ook gedoen toe ek 'n kind was, toe ek nou nog baie minder verstand gehad het. Nou ek praat nie eintlik van die werk daar agter nie, maar van waar heuning partykeer is en waar dit sit. Ons het dit uit so 'n kloof en 'n oorhang van die berg. Daar was dit en daar wou ons dit vanaf gesteel het. Dit was harde werk. Maar ek praat ook van natuurlik daardie klein mannetjies met die skerp asse gaaie wat so seer kan steek. Net die bye alleen laat jou twee keer dink of jy werklik lus is vir heuning. Jy weet jou lus verdwyn sommer as jy net dink aan die bye. Die werk wat agter die heuning sit. Nou ek praat nou van die bye. Weet jy wat wil ek vir jou vanmôre sê? Christenskap is werk. Het jy dit geweet? Bid is werk. Bybel lees is werk. Omgee vir jou medemens is werk. Goeie gesindheid is werk. Kerk toe gaan is werk. Om jou kruis op te neem is werk. Om siektes te besoek is werk. Om die wat in tronke sit en hulle te bedien, dis werk. Luister, niks in die lewe is verniet nie. Nie eers die uitlewing van ons Christenskap nie. Net genade is verniet. Die res, alles is werk. Jesus was as God op die aarde en Jesus moes werk. In die tempel, saam met die geleerdes, daar het Jesus gewerk. In die boot, toe hy gepreek het, het gewerk op die berg, by die put, daar by die Samaritaanse vrou, voor die gereg, toe hy homself moes verdedig het, en tye wat hy homself nie verdedig het nie, by die begraafplaas, toe hy daar die man, wat die legio demone gehad het, bedien het, aan die kruis, het Jesus gewerk, hoeveel te meer, ons, Christene, kinders van die Here, die kerk, en om Christen te wees, om dissipel te wees, om kind van die Here te wees, is nie 'n passiewe leefstyl nie. Ons werk vir alles in die lewe, en dan dink ons in ons Christen lewe, in ons Christelike lewe, as dissipels, kinders van die Here, hoef ons niks te doen nie. Ons moet net sê, dankie Here vir die genade, dat U my gered het van my sonde, en dankie Here dat ek hemel toe gaan. Ons dink, ons het nie nodig om te werk nie. Dit kan nou vandag dalk vir jou baie negatief klink, maar dit is die realiteit, dit is die waarheid. Dawid sê in Psalm 119 vers 103, hy sê, hoe soet is U beloftes vir my verhemelde? Hy sê, dit is so soet, dit is soeter en meer as die soet van heuning vir my mond. Weet jy vir Dawid, om al daai beloftes te weet en dit te kan ken wat so soet is en soeter is as heuning op sy verhemelte, moes hy dit gaan soek het. Hy moes dit nagevors het. Hy moes moeite gedoen het om oor dit na te vra en na te lees en na dit te luister as die profete en die priesters daaroor geleer het. Weet jy wat sê hy van vers 97 af? Kom ons lees daai paar verse. In Psalm 119 van vers 97. Hy sê, hoe lief het ek U wet? Dit is my bepeinsing die hele dag. Hoe gaan Dawid die wet van die Here kan bepeins as hy die wet van die Here nie ken nie? Hy sê, ek het U wet lief. Hy moes gewerk het. Hy moes dit nagevors het om te weet wat is die wet van die Here. Vers 98. U gebooie maak my wyser as my vyande. Hoe het hy wyser geword as sy vyande? Hy het die gebooie van God geken. Hy sê, hulle is myne vir ewig. Vers 99, ek is verstandiger as al my leermeesters, want u getuienisse is my bepeinsing. Ek dink oor u getuienisse, alles wat oor u gesê is in die geskiedenis deur. Ek dink daaroor. Hoe het hy geweet wat is die getuienisse van die Here, die wet van die Here, die gebooie van die Here?
Vers 100, ek het meer verstand as die ou mense. Hoekom? Want ek bewaar die bevele. Hy het die bevele van die Here geken. Hoe het hy dit geken? Vers 101, ek het my voete terughou van elke verkeerde pad. Hy het tot die verkeerde paaie en die regte paaie het hy geken. Hoe het hy dit geweet? Ek het van die verordeninge nie afgewyk nie, want hy het my geleer. Hy het die verordeninge van die Here geken, daarom het hy nie daarvan afgewyk nie. En dan vers 103 wat ons net nou gelees het, hoe soet is u beloftes vir my verhemelte, vers 104, uit u bevele kry ek verstand, daarom haat ek elke leenpad. Hy haat die pad van die leen, omdat hy die bevele van die Here ken, omdat hy die waarheid ken. Hoe het hy dit geken? Hoe het hy dit geweet? Hoe het hy die regte pad geken? Hoe het hy die verordeninge, die beloftes, die bevele, die gebooie, die wet, die getuienisse van die Here geken? Hy het dit geken deur werk te maak, daarvan, hy het gaan navors, hy het gaan opsoek, daarom het hy dit geweet. Hoekom ken ons die Here nie, hoekom ken ons nie die wil van die Here nie, hoekom ken ons nie die beloftes van die Here, hoekom ken ons nie die getuienis van die Here nie, hoekom ken ons so min van die Here, want ons werk nie aan ons Christenskap nie, ons werk nie aan ons dissipelskap nie, ons moet alles ontvang. Nou alles waar oor hy praat, moes hy bekom het, hy moes gewerk het daarvoor, hy moes die bye aandurf, die bye van luiheid, eie gedagtes, eie planne, eie paaie moes hy gelos het, en die van die Here moes hy gaan soek het. Dis harde werk om by die Heuning uit te kom, jy moet deur die bye werk. Dit is hoe ons die Here leer ken, dit is hoe ons gaan groei in ons Christenskap. Wil jy ook so 'n psalm kan skryf? Soos psalm 113 van vers 97. Wil jy ook so 'n psalm skryf? Wil jy ook so groei in jou geestelike wandel met God? Ek vra maar net, dan wil ek vir jou sê, durf die bye aan. Of, wil jy maar net 'n gemiddelde eenmaal 'n week kerk toe gaan type van 'n Christen wees? Indien wel, my vriend, dan wil ek vir jou sê, slaap gerus verder. Want dan is Christenskap, dissipelskap, nie vir jou bedoel nie. Christenskap moet uitgeleef en beleef word, nagevors word. Daar is werk aan dissipelskap. Daarom moet ons ons hand aan die ploeg slaan. En ons moet nie omkyk nie, ons moet werk totdat Jesus gaan kom. Daardeur gaan ons die wil en die plan, die wil van die Here, die beloftes van die Here, die regte paaie, die bevele van die Here, die wet van die Here, die gebooie van die Here, daardeur sal ons dit kan ken. Maar dis die enigste manier. Ons moet die soet van die Heuning moet ons gaan kry aan die ander kant van die bye wat ons wil weghou daarvan. So, vat 'n bietjie die bye aan in jou lewe en begin werk aan jou Christenskap. Miskien is dit dalk vir jou 'n harde woord vandag of dalk klink ek vir jou 'n bietjie kras of krities. Maar weet jy wat, ek wil maar jou net help, want dit is hoe ons as kinders van die Here en as disippels van die Here moet werk. Seën van die Here en vrede, tot ons môre 'n bietjie verder gesels oor nog 'n waarheid uit die woord van die Here. Tot ons môre weer gesels.